Hi hulle. My oupa het op 'n stadium in sy lewe Israel besoek en hy bring toe hierdie souvenir saam, hierdie beeldjie, die laaste avondmaal. En in die week toe ons preek oor gasvryheid, tref hierdie beeld my so. Jesus wat daar in die middel sit en verskillende mense, sy 12 disippels bymekaar bring, verskillende persoonlikhede, verskillende beroepe, verskillende denke en opinies en Jesus wat hulle saambring rondom 'n tafel. Jesus wat hulle leer van liefde en vergifnis en vrede. En dan by die laaste avondmaal kom sê Jesus: "Julle is waardig aan my tafel." En wat 'n kragtige beeld en boodskap is dit nie. En Jesus kom nooi ons almal uit. "Julle is waardig aan my tafel." Jy met jou unieke persoonlikheid, met jou agtergrond, met jou geskiedenis, kom soos jy is. Kom na my tafel toe. Dis gedek vir jou. Kom geniet dit. Kom hou heilige samesyn met my. Die Christus wat ons uitnooi om saam die lewe te vier, hom te vier. En dit te geniet. En in hierdie week mag dit vir jou ook tref. Jy is waardig aan God se tafel. God kom nooi jou uit. God kom nooi ons almal opnuut gereeld uit. Kom. Net sê is, kom sit by my tafel. Kom vier my. Hou saam sy saam met my. En mag jy ook so 'n oomblik hê waar jy ook die mooi uitnodiging ervaar. Kom soos jy is en hou saam sy saam met my. Lekker week vir jou.